Goeiemôre julle, dit is maandag en happy Valentine's Day vir elke ene. Ek weet nie hoeveel van julle het Valentine's vanoggend gedoen of wat nie, maar ek moet vir jou sê, ek en die Nel is baie goed daarin om goed te vergeet en ons het vanoggend nou net verby mekaar in gang geloop en toen net happy Valentine's gesê, maar nie te min, elke dag het Valentine's Day en mag vandag vir jou besonders wees. Mag jy die liefde van die Here beleef op 'n bonatuurlike manier. Welkom vir jou Liana, daar uit Mosselbaai uit. Hoop het gaan goed met jou. Veronica, lekker om vir julle te sien. Welkom vir jou ook Koos en Jolandi. Joanita, so lekker om vir jou ook te sien. Felicity, welkom, welkom. Emmy, welkom vir jou ook. Iris, so lekker om vir jou te sien. En Daniel, lekker om vir jou te sien. Jy sit seker vanoggend al in jou kantoorkie. Kathy, welkom vir jou en Elsie, so baie welkom vir jou ook. Ouens wat in die agtergrond ingeskakel is, wat nie kommentaar gelewer het nie, welkom vir jou. Like of stuur vir ons 'n hartjie of waai vir ons, sodat ons net kan weet julle is ook hierso. Welkom vir elke liewe enetjie vanoggend. Ek was donderdag en Vrydag by Wellington gewees, en dit was sommer net lekker gewees. Dit was so lekker gewees, om net, bietjie, hulle het 'n plek, wat my bietjie kan stil raak, en, was sommer net lekker gewees, om stil te raak, te gaan oor netwerke, so, hoe ons in netwerke betrokke kan raak, en dit was so insiggewend oor, wat ons as Nysa Kerk nog kan doen. Mens dink, mens kan niks doen nie, maar, dit was eintlik so baie wat ons kan doen. Ek dink in terme van behuising, ek dink in terme van leierskapsopleiding, en ons soveel goed, en dan weet ek dat die Here soveel goed beplan nog vir Nysa Kerk, so het maak my sommer net opgewonde, en het is lekker om terug te wees met 'n klomp nuwe energie. Piet, jy het bygekom, so baie welkom vir jou ook. Vrienden, ons praat 'n bietjie oor verhoudings vanoggend, en ek het hierdie interessante quote gekry van 'n bekende filosoof, Jean-Paul Sartre, en hy sê, die hel is ander mense. Ja, nou vir ouds soos ek, wat gek is al oor om tussen mense te wees, was hierdie daarom vir my bietjie erg om te lees, nee, die hel is ander mense. En hierdie bekende filosoof het 'n interessante ding, hy was betrokke gewees om te praat oor hoe funksioneer mense en waarvoor ons goed is en wat ons alles doen. Hy was heeltemal betrokke in existentialisme en hy het gepraat op bestaan, maar sê hy sê ons bestaan gaan ons wese vooraf. Wat hy eintlik nog sê is dat hy sê dat wanneer ons op 'n sekere manier reageer of op 'n sekere manier bestaan, tree ons lewens ander of gee vir ons lewens 'n betekenis. So hy sê eintlik daar, hy sê die manier hoe ons bestaan gee vir ons betekenis oor hoe ons lewe. En dit het my nogals laat dink, want as hy dan sê die hel is ander mense, die manier hoe ons dan bestaan, dan fokus hy inherent op 'n klomp mense wat negatief ingestel is. Nie negatief ingestel is wat risie soek, wat so aan. Maar ons kan ook in dieselfde sin sê, so ek sê, dat ons kon sê, die hemel is ander mense. Want ek weet ook, dat as daar mense is wat hulle bestaan uit negatiewe goed maak, kan ons mekaar ook vanoggend sê, dat daar mense is wat hulle bestaan uit goeie goed doen. Mense wat vredemakers is, mense wat daarop uit is, om te sê, maar ons soek vrede die heeltyd. Dat ons vanoggend mekaar sê, praat oor wonderverhoudings, maar moet ek vir jou sê, die deurslaggewende en golden nugget, of die goue draaitjie wat in ons verhoudings deurloop, is dat ons vredemakers is. Ons is konstant op soek daarna, om die vrede te bewaar, in ons verhoudings. En ons kan daarvan lees in Matteus 5, lees net sy gedeelte, en jylle kan asseblief die gedeelte van vers 21 tot 26 gaan lees, maar ons sal nou sê, jylle het gehoor dat vir ons voorouers gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. As jy moord pleeg, sal jy voor die regbank rekenskap moet gee. Maar ek sê vir jylle, elkeen wat vir sy medemens kwaad bly, sal al klaar voor die regbank moet verantwoording doen. As jy vir iemand sê jou gek, sal jy
jou voor die hoogste rechtbank moet verantwoord. En as jy vir iemand sê jou onnoosel, sal jy jou in die hel moet verantwoord. Joe, dis harde woorde, nee. Maar dit gaan daaroor dat die manier hoe ons bestaan, geef ons betekenis aan ons leven. En als ons die hele tijd links en rechts mekaar vloek en recht, links en rechts mekaar skel, dan is het die manier hoe ons bestaan en mense gaan so negatief georiënteerd wees, dat jy jou verhoudings nie so goed en so mooi gaan lyk nie. En ek wil julle aanspoor vanoggend, soos die woord sê, mag ons vredemakers wees, mag ons constant soek vir die vrede, mag ons die oplossing soek, mag ons aanhou soek van God wat in ons verhoudings werk, mag ons getuig van ons verhoudings, wat wonder verhoudings is. En wanneer hierdie ou sê, wanneer hierdie ou, laat nie die regte ene kry, sorry julle, waar is my prentjie, daar sê, wanneer hierdie ou sê die hel is ander mense, mag ons dan sê, die hemel is ander mense, want in my persoonlijke lewe, was dit mense wat deur en deur die hele tyd vir my bygestaan het, was dit mense wat daar was vir my, was dit my ondersteuningssysteem gewees. En mag jy getuig van God, wat in julle verhoudings is. Mag ons vredemakers wees, mag ons die mense wees, wat wil jammer sê. Mag ons die eerste ouens wees, wat jammer sê. Mag ons die eerste ouens wat gee nie om wat aan ons gedoen word, mag ons die eerste ouens wees, wat sê ons vergewe jou, kom ons gaan aan. Mag ons daai mense wees. Mag ons die hemel wees vir ander mense. Mag jy vanoggend op hierdie maandag die hemel wees vir iemand anders. Het is nou interessant dat Matteus woorde gelykstel aan moord. Nee? Hy sê, as jy woorde gebruik, is dit net so goed, jy pleeg moord. En ek glo nog steeds dat ons woorde baie mag en baie krag het. Die manier hoe ons praat van mense, die inspraak wat ons het in mense se lewens. Mag dit vandag die hemel wees vir iemand anders. En ek wil vir jou vra om vir 'n oomblik daar waar jy is, miskien jou oor toe te maak, as jy 'n stukkie papier by jou het, is dit net so goed. Ek wil jy met vir 'n oomblik net jou oor saam met toe maak. En dan wil ek jy begin dink aan die netwerk van mense, van verhoudings waarmee jy betrokke is. Wil jy moet begin dink aan wie allemaal in die netwerk is, waarin jy staan. Dink aan jou gesin, dink aan jou familie, dink aan jou vriende. So daar wie jy is, maak jou oor toe, en sien jouself in die netwerk van mense, sien jouself in die posisie waar jy omring is met 'n klomp verhoudings. Miskien is dit jou gesin, miskien is dit in jou familie, jou vriende, jou familie, jou bure, miskien is dit jou huiskerk. Maar kyk na al jou netwerk, en dan vra jy vir jou vraag af vanoggend, waar is daar spanning? Waar is daar spanning in hierdie netwerk? Miskien maak jy notas vanoggend, of miskien kom nog goed op. Die ander vraag wat jy vir jou kan vra is, maar waar is daar heelmaak werk nodig? Waar is daar nodig waar ek vanoggend moet vrede gee? Waar ek moet vergifnis gee? Waar ek 'n woord van bemoediging moet gee? In my kop sien ek hierdie klomp netwerke van mense en families en vriende en klein groepe en my kerk en ek kan sien hier en daar is al spanning, hier en daar kan ek bietjie meer doen. Hoe lyk dit vanoggend vir jou? Hoe lyk dit vanoggend vir jou? Waar is dit waar al spanning is en waar is daar heelmaak werk nodig? Wil jy nie vanoggend saam met my met die Here praat daaroor nie? Wil jy nie vanoggend vra, Here, kom help my om 'n vredemaker te wees, kom help my
om nie met my woorde moord te pleeg nie, nie met my woorde afbreek te doen nie, nie met my woorde verkleinerend te wees, nie met my woorde seer te maak nie. Here, kom help my vandag, sodat ek die hemel kan wees vir iemand. Ja, Jesus, dankie dat ons dit kan bid vanoggend. Dankie, Here, dat ons dit in liefde kan doen. Ons eer U naam daarvoor. Amen. Dankie julle. Dankie vir vanoggend. Dankie dat ons vanoggend sommer 'n bietjie kon praat oor verhoudings so op 'n dag van liefde. Kon ons net 'n bietjie gefokus het ook op ons wonderverhoudings en mag jou verhoudings great wees. Mag jy getuig van liefde en vrede en van genade, van deurbraak, van insig, van 'n woord van bemoediging. Mag jy getuig van God se grootheid. Mag jy getuig van mense wat jou hemel is. Nie jou hel is nie. Maar mag dit jou hemel wees. Vrede vir jou. Ons sien julle weer môre oggend. Hey, 'n great maandag. Ons sien julle môre. Lekker dag almal. Welkom Monique, ek sien jy het bygekom. Welkom vir jou hoor. Lekker dag julle, sien julle. Bye bye.